Die onfeilbare plan van God. Hoofstuk 7: Die dispensasie van die wet. Tipologie van die Bybel. Die patriargale era word nou voortgesit deur Isak en Rebekka. Die geskiedenis van Abraham en sy seun gee vir ons 'n pragtige prentjie van die onfeilbare plan van God met die mens. Dit is asof die Vader vooraf vir ons 'n werklike beeld afdruk gee van die toekoms. Die Ou Testament kyk vorentoe na die kruis. Abraham, wat 'n tipe van die Vader is, neem Isak, sy enigste wat hy liefhet, ons lees daarvan in Genesis 22 vers 2, en offer hom op 'n berg in die land Moria. Isak, wat 'n tipe van Christus is, gee in volle gehoorsaamheid homself as brandoffer. Soos ons weet, verhoed God die verdere ontplooiing van die dramatiese gebeure, maar die beginsel van God se plan word hiermee vasgelê en sien op die soenoffer van Jesus op die kruis. Abraham se geskiedenis is 'n kleedrepetisie. Sara is 'n tipe van die volk Israel, waaruit die seun van die belofte, dit is Jesus Christus, gebore word. Israel word telkens as 'n vrou voorgestel in die tipologie van die Ou Testament. Die Bybel sê dan ook dat Israel die vrou van God is, en ons lees dit daar in Jesaja 54 vers 5. Die tipologie van Abraham se huis gaan selfs dieper, want in die verdere geskiedenis word nog meer van God se plan so vasgelê. Die werk van die Heilige Gees. Eliezer, die getroue diensknegt van Abraham, is 'n tipe van die Heilige Gees. Abraham, 'n tipe van God die Vader, stuur Eliezer, 'n tipe van die Heilige Gees, na sy familie in die Ooste, om vir Isak, 'n tipe van Jesus, 'n vrou te gaan haal. Dit doen Eliezer dan nou ook met die duidelike leiding van die Heilige Gees. Die nuwe Jerusalem. Dan bring hy Rebekka, 'n tipe van die bruid van Christus uit die heidene, na die huis van Isak se vader. Isak gewaar die aankoms van Eliezer en sy gevolg en gaan hulle tegemoet in die veld, waar hy vir Rebekka ontmoet, tipe van die wegraping waar Jesus ons in die lig ontmoet. Dan neem hy haar terug na die huis van sy vader en sy word sy vrou en hy het haar lief gehad. Hierdie vervulling vind ons in Johannes 14 vers 1 tot 3. Die kerk is Jesus se bruid. Wanneer ons later die werke van Jesus sal nagaan, sien ons dat die gebeure rondom hierdie verhaal presies die verloop van God se plan met die kerk uitbeeld. Die Heilige Gees kom op 'n baie spesiale manier na die aarde en soek en vind mense uit die heidene wat bereid is om onvoorwaardelik hulle self aan die Seun, Jesus Christus, te verbind. Die bruid is uitgesoek en afgesonder. Die Heilige Gees toon aan Eliezer 'n baie spesifieke vrou en die opdrag was om nie 'n vrou uit die goddelose Kanaaniete te neem nie. So trek die Here vandag nog net spesifieke siele om deel te word van sy seun se bruid. Hoor hoe verduidelik Jesus dit in Johannes 6 vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. God trek die wat aan hom behoort. Daar is iets soos die uitverkiesingsleer. Hou egter in gedagte dat God alle mense roep om na hom toe te kom. Ons lees dit daar in 1 Timoteus 2 vers 3. Want dit is goed en aangenaam voor God, ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Die alwysheid en volkome voorkennis van God kies hom of haar wie die waarheid sal aanneem en hom volg in alle geregtigheid.
slegs genade. Daarom gee God spesiale aandag deur sy gees om die wat gered word te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Ons vind dit daar in Johannes 16 vers 8. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Net hulle wat waarlik die wedergeboorte ontvang, sal verstaan en gered word. So, die Here God verkies hulle wat hom vrywilliglik gehoorsaam is. Dit is nou nie te sê dat die siel sondeloos is nie, maar later meer hieroor. Die verbond loop deur Isak en Jakob. Die belofte van God aan Abraham word herhaal aan Isak, sodat die lyn van die verlosser deur Isak voortgesit word en nie deur die slavin se seun Ismael nie. En ons kan daardie waarheid vind in Galasiërs 4 vers 30. Rebekka baar 'n tweeling en die oudste Esau verkoop sy geboortereg aan die jongste, Jakob. Deur sy moeder se bemiddeling bedrieg hulle vir Isak en hy gee die eerstgeboorte seun aan Jakob. Hierdie verbond begin in die huidige Turkye. Die verdere geskiedenis toon dat ten spyte van tydelike vrede tussen die twee broers, Isak en Jakob, en hulle nageslagte, is daar 'n bittere vyandskap tussen hulle selfs tot vandag toe. Jakob word geseën deur Isak en na die broer van sy moeder gestuur om daar vir hom 'n vrou te neem. Dit is interessant dat tot en met Jakob die geslag van Abraham uit families kom in die streek van Padan Aram. Dit is die huidige Turkye. Jakob word Israel. God praat met Jakob in 'n droom en bevestig die belofte wat hy met Abraham en Isak gemaak het. Ons vind dit daar in Genesis 28. God seën Jakob bomate en uiteindelik keer hy terug na die beloofde land met 'n groot gevolg en baie rykdom. Jakob het 12 seuns gehad en die 11de seun, Josef uit Rachel, was sy vader se lievelingsseun. Die droom word waarheid. Sy broers was baie jaloers en ongelukkig oor hierdie toedrag van sake, veral nadat Josef hulle laat verstaan het dat hy in 'n droom gesien het hoe hulle voor hom buig in onderdanigheid. Ons sien verder in Genesis dat Josef letterlik deur diep waters gaan, maar uiteindelik word hy die redder van sy broeders en hoe hulle letterlik voor hom buig in onderdanigheid. Die wet is van Abraham tot by die kruisiging. Hierdie hele aangrypende verhaal skakel nou in met die plan van God. Israel, met ander woorde Jakob, en sy nageslag bly in die lewe en word die toekoms van die belofte verseker. Sonder die nageslag van Israel sou hierdie deel van die plan van God nie moontlik gewees het nie. Hierdie begrip is uiters belangrik, anders mis ons die hele doel en insig in die volmaakte plan van God. Israel in Egipte. 400 jaar later is Israel se nageslag 'n baie groot volk, maar in groot benoudheid. Hulle is slawe in Egipte en word geweldig mishandel en verdruk onder die farao's. Moses, 'n tipe van die Messias. Dit is ook nog deel van God se plan om die volk voor te berei en af te sonder om 'n spesiale volk vir hom te wees. Ons lees dit in Exodus 6 vers 6 en Levitikus 20 vers 24. God stuur Moses om die volk uit te lei en terug te neem na die land wat hy aan Abraham, Isak en Jakob onvoorwaardelik met 'n eed beloof het. Die wet bevestig. God lei hulle deur die Rooi See en wis daarmee saam die bedreiging van die farao uit. Dan stop hulle by die berg Sinai
en ontvang daar die volle wet, sodat hulle 'n vaste riglyn kan hê om die wil van God vir die volk te kan ken. God maak direk kontak met Moses. Moses skryf die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Die boek Genesis gee die uitleg en ontstaan van hierdie heelal en aarde. Hierdie boek toon aan dat daar 'n opperwese, die Skepper God, agter hierdie fisiese lewe is. Mense het deur al die millenniums hierdie woord op grond van geloof in God en ook die sigbare werke van God aanvaar. Die teenstander, dan is daar mense, die meerderheid, wat nog altyd hierdie woord, die Bybel, verwerp het en as snert afgemaak het om mense sodoende onder 'n valse juk te plaas. Hierdie mense word opgemaak deur groeperinge soos ateïste, liberale denkers, talle nuwe era organisasies ensovoorts, waarvan almal onder die sambreel van die evolusieleer saamgevoeg kan word. Die groot afval in die kerk. Die hartseer waarheid is, dat baie kerkgenootskappe ook deur die denkers geïnfiltreer is. Ons vind nou dat selfs sommige van die hoogs gekwalifiseerde teoloë nie meer die Bybel as die volle waarheid en geïnspireerde woord van God aanvaar nie. Die voorvaders getuig van die waarheid. Dit noop my om op die stadium 2 baie belangrike aspekte te opper, wat volgens my onteenseglik aantoon dat die woord van God autentiek en absoluut geloofwaardig is. Adam leef 930 jaar en Lamech word gebore in sy tydperk. Lamech leef 777 jaar en Shem word gebore in sy tydperk. Shem leef 600 jaar en na die vloed word Abram as die 9de geslag uit Shem se geslag gebore. Ook nog steeds in die lewenstydperk van Shem. Dit dek dan 'n totale tydperk van ongeveer 2000 jaar vanaf Adam. Abram is die nageslag van Sem, is die nageslag van Lamech, is die nageslag van Adam. 'N noukeurige studie van die geskiedkundige tydlyn van die Bybel is gemaak en volgens Clarence Larkin kon die inligting van 2000 jaar direk vanaf Adam af oorgedra gewees het deur slegs 3 persone tot by Abraham. Oorspronklike getuies van die waarheid. Dit is geskiedenis so vars en direk deur die persone wat dit eerstehands beleef het as kan kom. Indien in ag geneem word dat die mense van daardie tye bekend was dat hulle mondelings die geskiedenis in detail aan hulle nageslagte oorgedra het, kan die betroubaarheid van die Bybel nie in twyfel getrek word nie. Moses, tipe van die woord. Moses het dit toe finaal vastgepen in die eerste boek van die Bybel, genaamd Genesis. Hierdie antieke geskiedenis is opgeteken en deur die Israeliete bewaar. So beskryf Sir Isaac Newton hierdie waarheid. There are more sure marks of authenticity in the Bible than in any profane history. Soveel tipes in die Bybel wys op Jesus. Genesis en ook die opvolgende boeke, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium, is uiters belangrike boeke. Daarin gee God vooraf 'n prentjie in kodevorm wat God verder met Israel, 'n semitiese nasie, die heidene en die toekoms van die aarde beplan. Dan waarmerk God ook nog sy woord. As voorbeeld wil ek die Suid-Afrikaanse 50 rand noot neem om hierdie punt te illustreer. Daar kom dikwels vals note in omloop en daarom is dit nodig om seker te maak
dat jy 'n noot het wat die ware Jakob is. Die noot het verskeie unieke kenmerke. Dit is nodig sodat jy die ware noot kan uitken. Daarom het die SA Mint sekere waarmerke in die vervaardigingsproses ingebou. God se waarmerk was eerste. Die banknoot toon die handtekening van die goewerneur. In Kolossense 2 vers 14 plaas God sy handtekening in sy eie bloed geskryf. Die banknoot maak gebruik van 'n baie unieke numering. Net so maak God gebruik van die syfers 3, 7, 12, 40 en 70 en dit toon duidelik dat God besig is met sy onfeilbare plan. Die 50 rand noot maak ook gebruik van duidelike uitkenningspatrone, soos byvoorbeeld die leeu en bosveld en chemiese atoomlyne agterop. Net so gebruik die woord diere om sekere lande soos Griekeland ensovoort voor te stel. Die bekendste beeld is natuurlik Jesus as die lam van God of leeu van Juda. Die noot se waarde getal 50 en 3 diamantjies vir die blindes word prominent en uniek uitgebeeld. Net so is God se waarde getal 1000 vir sy dag en dispensasies die norm. Links op die noot is die va watermerkbeeld van die leeu en kan slegs gesien word indien dit teen die lig gehou word en regs is die duidelike afbeelding van die leeu. In die Ou Testament is daar slegs 'n va-beeld van Christus en kan slegs herken word in die lig van die Heilige Gees, terwyl in die Nuwe Testament is die werklike Jesus baie duidelik in sig. Die 50 rand noot het ook 'n silwer lint wat van bo na onder deur die noot vleg. Net so het God die sentrale tema van goed en van kwaad. Jesus is natuurlik goed en Satan is die kwaad. Vanaf Genesis tot in Openbaring in sy woord ingeweef. Die egtheid en kwaliteit van die papier waarmee die noot vervaardig word, is ook baie uniek. Die egtheid van die woord kom tevoorskyn, wanneer die Heilige Gees die letters in die woord laat lewe kry, want die letter maak dood, maar die Gees maak lewend, volgens 2 Korintiërs 3 vers 5. Die vervulling van die profetiese woord is nog 'n verdere bewys van die egtheid van God se woord. Die wet is goed, maar beklemtoon slegs die onvermoë van die mens. Die wet bly geldig, want die wetgewer, Jesus Christus, bevestig dit ook in Matteus 5 vers 17 tot 18. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titeltjie van die wet, dit is nomos in Grieks, ooit verbygaan, totdat alles gebeur het nie. Die wet is op alle mense van toepassing. Die wet is goed en stel net die hoë eise van die volmaakte wetgewer. So stel Romeine 7 vers 12 dit. Dus is die wet heilig en die gebod is heilig en regverdig en goed. Die wet is die volmaakte wil van God vir alle mense, nie net die volk Israel nie. Romeine 12 vers 2 lees so. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Die wet kan nie red nie. Die wet kan egter geen mens red en vryspreek van die vloek van Genesis 3 vanaf vers 17 tot 19 nie, want die wet
is slechts een tigmeester. So word het uitgespel in Galasiërs 3 vers 24. Die wet was dus ons tigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. Maar nou, dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tigmeester nie. Die wet toon die regte pad aan. Dit blyk dus dat die wet se funksie nie dit ten doel gehad het om die mens te heilig en te reinig nie, maar om die mens te toon hoe onrein en onheilig hy is. Die wet is slechts soos padtekens, wat precies en akkuraat die pad na ons bestemming aandui. Baie afdraaipaaie. Die probleem is, dat daar so baie afdraaipaaie is, dat die reisiger dikwels op die verkeerde paaie beland, omdat hy, of sy, nie die padkaart, dit is die Bybel, dikwels genoeg raadpleeg nie. Baie van die paaie lyk of dit in dieselfde rigting gaan, maar die eindbestemming daarvan bring ons nie by die boom van die lewe uit nie. Geen verontskuldiging nie. Om die waarheid te sê, dit is totaal onmoontlik, want slechts een verkeerde afdraai maak dat ons nooit weer die uitgebane pad na die paradys deur die wet kan vind nie. So stel Jakobus 2 vers 10 dit, want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Dit is 'n hartsbegeerte. Esau verwerp sy eersgeboortereg vir 'n bord lensiesop. Daarom verwerp God Esau, al het hy die eersgeboortereg vurig begeer. God neem egter vir Jakob aan, omdat hy die eersgeboortereg vurig begeer en gewaardeer het. Psalm 105 vers 4. Vra na die Here en sy sterkte. Soek sy aangesig altyd deur. Die wêreld verkies 'n ander evangelie. So het Israel dikwels ook die Here verlaat en agter ander gode aangeloop. Die grootste meerderheid van hierdie wêreldse volke en leiers het God verwerp as die heilige en almagtige God van die Bybel. Hulle verkies om die nuwe boom van kennis, naamlik die wetenskap en tegnologie, eerder te vertrou as die waarheid van die woord. Nuwe torings. Weereens wil die wêreld sy eie toring bou om by die boom van die ewige lewe uit te kom. Genadiglik het God ook in ons tyd 'n oorblysel bewaar, soos deur Abraham, Isak, Jakob, Dawid, die apostels en ware gelowiges in ons dae. Die onfeilbare plan van God bly op koers, al is dit deur 'n klein minderheid, soos wat Jesus dit duidelik uitspel in Matteus 7 vers 14. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die boom van die lewe lei en daar is min wat dit vind. Hierdie oorblyfsel, sy eindbestemming, is die ewige lewe. Ja, hierdie minderheid op pad na die ewige lewe, besef dat padtekens, met ander woorde die wet, alleen is nie genoeg om jou bestemming veilig te bereik nie. Die mens het 'n behoorlike padkaart, dit is die Bybel, nodig om sy weg te vind. Ons het egter ook 'n gids, dit is die Heilige Gees, nodig om ons op hierdie pelgrimstog te vergesel. Soos 'n veldgids wat stappers deur 'n onbekende en gevaarlike omgewing lei, omdat hy die roete, gevare en beste paaie deeglik ken. Hierdie goed opgeleide gids sal jou nie net oor die beste pad neem nie, maar jou ook die geskiedenis en die agtergrond sowel as die mooi en die gevare van die omgewing uitwys. Met 'n goeie gids en bekwame bestuurder wat al die strikke en slaggate van die pad ken, kan jy verseker wees dat jy jou bestemming veilig sal bereik.
Hy is ons leidsman, volgens Hebreërs 12 vers 2. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Christus, deur die werking van die Heilige Gees, is ons hoofgids in hierdie lewe. Psalm 48 vers 15, dat hierdie God, onse God is, vir ewig en altyd, hy sal ons lei tot die dood toe. Die enigste ware gids. Hierdie opsie het God in sy almag reeds in die raadsale van sy woonplek, nog voor die aarde geskape was, in sy onfeilbare plan ingebou. So beskryf Paulus dit in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Die nuwe bedeling. Die wet is nie tot niet gemaak nie, maar vervul in Jesus Christus, soos reeds aangehaal. In die volgende hoofstuk word die tydperk van genade, met ander woorde, nie deur die wet nie, maar deur die plaasvervangende lam van God behandel.